God soek net die beste van jou. Was jy al kwaad vir God? Jy wat vandag na my luister. Was jy al teleurgesteld in God? Ek bedoel, ons allemaal het emoties en uitdagings en beproevings en verdrukking en aanvalle en tydperke en geestesaspekte en goed in ons finansies en gezondheid en huwelike, ons kinders, ons besighede, ons werk. Vertel, was jy al kwaad vir God? Oor enige aspek wat jy nou van weet, of was jy al teleurgesteld in God? Het jy al verwerp gevoel deur God, deur die Here? My liewe broer en suster, ons almal het al sekere emosies ervaar en beleef in ons lewe. Veral as dit persoonlik is, as dit naby aan ons harte is. Ek wil vandag vir sê, dan moet jy vandag na hierdie leerstelling luister. Jy gaan baie leer. Soms voel ons so, omdat ons nie altyd kry wat ons graag wil hê nie. Dis die waarheid. Ons wil wonderwerke sien. Ons wil hê God se Heilige Gees moet manifesteer. God se Heilige Gees moet beweeg hier buite en dit gebeur nie altyd soos ons dit graag wil hê nie. Nou die pad van 'n Christen is nie maklik nie. Kom ons wees eerlik vandag met mekaar. Die woord sê die wêreld sal jou haat want jy is nie meer deel van die wêreld nie. En dis absoluut die waarheid. Hoe nader jy kom aan Jesus Christus, veral in die diepere geestelike aspekte, as jy siel, gees, vlees, verstand en hart gesuiwer word, witter as sneeu gewas, hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer val Satan jou aan. So, maar tog, jy weet nie, die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie, maar tog is daar 'n skrif in God se woord wat die verskillende afdelings van die mensdom hart en duidelik beskryf en uiteensit. Jy kry koud en lou en warm mense hier buite. Dis wat die woord ons beskryf. Jy kry koue mense, lou mense en warm mense. Dis hoe die woord van God dit natuurlik aan ons beskryf en dit uiteensit die verskillende forme van mense wat ons mee werk hier buite. Nou, die wat nie glo nie, mense wat glad nie glo in Jesus, wat 'n ateïs is, wat ander afgode aanhaal, met ander afgodsdienste betrokke is of ander gode aanbid, val onder die koud kategorie. Baie belangrik, dis belangrik dat jy dit sal verstaan. Wie koud is? Koud is mense wat ateïs, wat glad nie glo nie, wat heel moontlik ander gelowe aanhang. Baie belangrik. En dan, die wat wel in Jesus Christus glo, maar ook die wêreld geniet, met al sy lekkernye in die wêreld aanhang, val onder die lou kategorie. Hulle wil hulle broodjies aan albei kante geboter hê. Hulle wil die wêreld geniet met al sy lekkernye, maar hulle wil ook hemel toe gaan. Hulle wil ietsie van alles moet hulle gelukkig maak. Nou dit is 'n lou tipe persoon hier buite. Vertel, hy is so half Christen, half lekker in die wêreld. Hy wil sy brood aan albei kante geboter hê. En dan kry die derde persoon, die wat in Jesus Christus glo en die Bybel onvoorwaardelik gehoorsaam. God sit op die troonstoel van hulle harte. Hulle kompromise nie aan die woord van God nie. Hulle swaai en draai nie aan God se woord nie om by hulle behoeftes of hulle begeertes of verwagtings in te pas nie. Hulle respekteer God. Hulle gehoorsaam God. Die Bybel is hulle fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te behaal. Hulle dobbel nie met hulle plek hemel toe nie. Hulle val onder die warm kategorie. So baie belangrik, die Here het ons verduidelik in die woord, wie is koud, wie is lou, wie is warm. En daar staan geskrywe, kom ek lees vir julle in Openbaring 3 vers 15 en 16, kom ek lees vir julle. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie, en ook nie warm nie. As julle toch maar koud of warm was, maar nou omdat julle lou is, nie warm nie, en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Nou dit is wat gebeur met mense wat die wêreld lief het en Christenskap. Hulle wil hulle brood aan albei kante geboter hê. En hier is die bewys uit God se woord, uit hart en duidelik, dat God daai tipe persone uit sy mond uit gaan spoeg. En dis hoekom jy moet altyd die Bybel as jou fondament, riglyn en kompas, wat die Bybel vir jou sê, hoe lyk 'n opregte Christenkind van God? En hoe lyk 'n lou Christen? Verstaan jy, aan hierdie kant is hy die wêreld lief en is geld en besittings en alles wat daarmee gepaard gaan. Aan die ander kant hou hy homself, hy gaan, hoe kan ek sê, hy gaan
hy gaan Sondag kerk toe om sy gewete te sis, maar as hy by daai deure uitstap van die kerk, is hy twee verskillende mense, verstaan jy? Nou dit noem jy 'n lou Christen, dit noem jy 'n lou persoon, en God sê hy sal jou uit sy mond uitspoeg, wat harde woorde is, maar ons moet dit na by die hart trek, want daar is nie een woord in die Bybel wat te leen is, jy verstaan, die Bybel is deur die Heilige Gees natuurlik geïnspireer. Nou, baie belangrik, daar's nie plek vir die eie ek in God se koninkryk nie. Kom ons verstaan mekaar vandag baie mooi. Luister mooi, ek sê dit weer. Daar's nie plek vir die eie ek in God se koninkryk nie. Kyk wat het God met Satan gemaak, omdat hy hoogmoedig geraak het en in opstand gekom het. Hy wou nie onder God se gesag knie gebuig het nie. God het hom en 'n derde van die engele uit die hemel uit gewerp. Jy moet in jouself kan sterf. Dis baie baie belangrik. Die woord sê as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Johannes die Doper het vir ons kom leer, jy moet minder word en God moet meer word deur jou. So die eie ek moet sterf. Dit het ek natuurlik op die harde manier in my lewe gaan leer. My liewe broer en suster, dis absoluut die waarheid. Ek moes dit op die harde manier in my lewe gaan leer het. Ek en om die waarheid sê, leer ek nog steeds. Daar's net een groter vyand as Satan hier buite, en dit is jy jouself, die eie ek, verstaan jy? Dit is absoluut die waarheid. Dit is absoluut die waarheid. Glo my, na 7 jaar se intensiewe bediening, ervaring en berading vir die Here in die geesteswêreld hier buite, het ek dit op die harde manier geleer. En by God gaan alles oor sy wil en nie jou wil nie. My liewe broer en suster, dis kritieke inligting vandag wat ek met jou deel. Kom ek deel vandag 'n baie groot geheim met elkeen van julle. Luister baie baie mooi. Met my voorbereiding het ek altyd notas wat ek een, want ek wil seker maak ek mis nie 'n punt nie. Dit vir Here so belangrik dat elke punt genoem word, soos die Here met my werk en met my praat en soos ek ondervinding het van dit wat ek praat. Dis 'n leerskool. Ek is 7 en 'n half jaar in bediening en ek leer vandag nog steeds. Skus tog. Kom ek deel vandag 'n baie groot geheim met elkeen van julle. Baie van julle gaan dit glo en baie van julle gaan dit nie glo nie. Vir baie gaan dit 'n antwoord op al hulle vrae wees en vir ander gaan dit 'n leerskool wees. Maar wat uiteindelik saak maak is dat dit die volle waarheid van Jesus Christus se evangelie is. Luister baie mooi. As 'n Christen kind van God sal jy altyd die wind van voor kry. As jy jouself 'n Christen noem, sal jy altyd die wind van voor kry. Maak nie saak of jy in sondes vasgevang of lewe nie, en of jy in geregtigheid en heiligheid voor God lewe nie. 'N moeilike pad sal jy altyd hê. Kom ek verduidelik vandag vir julle, luister baie mooi. As 'n persoon nie glo nie, dan is hy en sy outomaties klaar veroordeel volgens die woord van God. Alraight, daar staan geskrywe, kom ek gee jou die skrif. Johannes 3 vers 18 sê die Here hard en duidelik, wie in hom glo, dis Jesus Christus, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. Dit is Johannes 3 vers 18, hard en duidelik. So as jy nie glo nie, of jy is ateëës of jy is in ander gelowe vasgevang, Johannes 14:6 sê die Here hard en duidelik, daar's net een weg waar dit te lewe in sy naam is Jesus Christus. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. So baie belangrik, as jy nie glo in Jesus Christus nie, of jy glo niks nie, of jy glo in ander gelowe, totaal en al, dan is jy klaar veroordeel. Alraai, dit wat hierdie skrif en woord sê. So jy weet 100% op watter stoel jy sit. Jy weet waarheen jy op pad is. Klaar. So dis 'n keuse wat jy besluit en wat jy maak. Dan as jy wel, verstaan jy, as jy wel in Jesus Christus glo, maar jy lewe in sonde, of jy is in sondes vasgevang, soos Johannes 8 vers 34 en Romeine 7 vers 20 ons leer, klaas Satan jou aan in die troonkamer van God en kry hy regte en toestemming van die Vader af om jou aan te val of jou tot 'n val te bring. Die troonkamer, Job 1 en Job 2 en Hebreë 4 vers 16 gaan oor die troonkamer. Hoekom? Omdat jy nie die Bybel gehoorsaam nie. Jy het geen respek vir God se woord, sy riglyne of sy bepalinge nie. Jy het geen respek vir sy wette of gebooie nie. God is nie deel van jou besluit of jou keuses op aarde nie. Jy is 'n hipokrit, 'n skynheilige. Jy dien God met die mond,
maar nie met die hart nie. In baie gevalle is mense of selfs Christene onkundig. Deur 'n gebrek aan kennis word hulle bedien met 'n halwe waarheid binne ons kerke. Dit is hier waar die genade leerstellinge ongelooflike groot rol speel in die menslike val hier buite. Solank jy in Jesus Christus glo, is jy gered. Deur jou geloof in Jesus Christus ontvang jy genade. Vir baie Christene is die genade van God hulle lisensie om in sonde te bly volhard en te lewe. Hulle dink God is hulle chommie. Daar word nie sondebelydenis gedoen nie. Daar vind ook die bevryding plaas waar 'n persoon van die duisternis tot die lig gesuiwer, geheilig en gereinig word nie. Die geestelike aspek van ons geloof word nie erken nie. Die geestelike regte van Satan oor die mensdom word nie gebreek nie. En dit is hoekom die wêreld lyk soos dit lyk. Dit is hoekom die mensdom geestelik siek is. Nou baie belangrik, Satan het baie geestelike regte oor die mensdom hier buite. Dit is belangrik dat jy dit verstaan. Want as jy in sondes lewe of volhard in sondes of daar's regte in jou lewe, het Satan jou aangekla in die troonkamer en hy het regte van God ontvang om jou aan te val. So die aanslag te kom nou van Satan af. Verstaan jy? Hy kry opdrag en toestemming van die Here af om jou natuurlik aan te val. Nou dit is hoe baie mense glo in Jesus Christus maar hulle lewe in sonde. En as daar dan aanval op hulle geloof word, dan verstaan jy waar kom dit vandaan is omdat daar deure oop is en Satan kla jou aan want hy is die aanklaer. Verstaan jy? Hy gaan kla hel toe hy in 'n derde van die engele en hy is hier op aarde om jou saam met hom in die verderfing te trek. Baie belangrik. Nou Satan het baie geestelike regte oor die mensdom hier buite. Baie baie belangrik. God is 'n regverdige God. God is 'n regverdige regter. God het nie witbroodjies nie. God is nie aannemer van 'n persoon nie. Net omdat jy sê jy's 'n Christen, beteken glad nie dat God jou kant sal kies nie. Jy moet die woord van God kan gehoorsaam. God is heilig. Ons moet ook heilig lewe. Baie, baie belangrik. As jy in sonde lewe, gee jy vir Satan die reg om vir God te laster binne die hemel. Dis wat gebeur. En die bewys daarvan, ek staaf en bevestig het met die woord, is 2 Samuel 12 vers 14. As jy in sonde lewe, gee jy die vyand van God die reg om hom te laster bo in die hemel. So as jy in sonde volhard of in sonde lewe, dan gee jy vir Satan die reg om vir God te laster. Dis hoe ernstig dit is. Nou Satan eis regte op, en God sal dit toestaan, want jy luister nie. Jy luister nie. God kan jou nie beskerm as jy buite sy riglyne bepalings lewe nie. God kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag, jou autoriteit optree, of as jy self onder God se beskerming vlerk uitbeweeg. Vertaai, God sê, dit is hoe hy ding wil doen, dis hoekom die woord daar is, en jy besluit, wag nou, ek gaan nou eers daai kant toe, verstaan jy, en jy beweeg onder God se beskerming vlerk uit. As jy nie wil hoor nie, gaan jy op die harde manier in jou lewe leef. That's that, daar's geen ander manier nie. So as jy in sonde lewe, of in sonde vasgevang is, hy Satan regte op om jou aan te val. So die vyand is die een wat jou aanval en die lewe vir jou ondraaglik maak. Jy is binne in 'n woestyn. Dit is nie 'n lekker plek om te wees nie. Deur verder te volhard in sonde en na hoeveel vermaanings kan dit jou plek in God se koninkryk kos? Volgens die woord Hebreërs 10 vers 26 tot 31. So dit is baie belangrik dat jy sal besef en weet om God uit te tart met sonde. God haat sonde. God, jy gaan God in jou lewe nie met sonde behaag nie. En as jy aanhou om God uit te tart, kan jy die koninkryk van God mis. Onthou God het vir daai vrou wat op oorspel betrap is, het hy gesê gaan uit en sondig nie meer nie. Baie belangrik, jy moet besef en weet dat jy kan nie hande vat met sonde nie. God en Satan kan nie hande vat met mekaar. Jy is of warm of jy is koud of jy is lou. Jy moet besef en kyk na jouself op watter stoel sit jy, watter pad beweeg jy op die oomblik. Baie baie belangrik. Nou hoe kan ek vir jou sê deur verder te volhard in sonde kan jou plek in God se koninkryk kos volgens Hebreërs 10 vers 26 tot 31, maar God gaan jou nie met stokke slaan of met klippe gooi as jy nooit die egte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang het nie. Baie baie belangrik, hy gaan jou nie met stokke en klippe gooi en met stokke slaan as jy nooit die volle egte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang het nie. Dit is hoekom die geestelike leiers of herder van kerke of gemeentes
anders te beoordeel sal word volgens die woord, Jakobus 3 vers 1. As een blinde aan 'n blinde lei, val altoe in die sloot in die gat, en dis absoluut, absoluut die waarheid. My liewe broer en sister, as jy doen die pastoor, leraar, priester of profeet is, 'n geestelike leier wat voorstap, wat ek vanaf jy sê, dis 'n absolute, absolute groot verantwoordelikheid, want jy werk met die siele van die mens, of hy hemel toe gaan, en of hy hel toe gaan, en as jy 'n halwe waarheid verkondig, is jy deel van daai mense se val. Verstaan, jy lei hulle na 'n sloot, na 'n gat toe, en jy gaan pa staan daarvoor. Dis 'n absolute groot verantwoordelikheid om in die naam van die Here te praat en op te tree. En ek sê vandag vir jou, as jy nie geroep is deur God, God het jou nie hierdie opdrag gegee nie, is my raad aan jou om te bekeer, terug te draai na die Here toe. Jy is heel moontlik op pad noord, en God wil jou eintlik oos hê. En die woord praat hard en duidelik in Deuteronomium 18 vers 20. As jy in die naam van die Here praat of optree, en twee of drie getuies tafe bevestig het, en God het jou nooit daar opdrag gee nie, het hulle jou doodgegooi met klippe in die tye, voor Jesus Christus gekom het. Vandag gooi jy jou nie dood met klippe, vandag is daar vir jou genade, maar jy moet self ondersoek doen. Jy weet of God vir jou direkte opdrag gee om hierdie werk te doen, ja of nee. Net jy weet of jy die opdrag van God ontvang het. En dis dit, ons almal vat verantwoordelikheid. Net soos ek verantwoordelikheid moet vat, moet jy ook verantwoordelikheid kan vat. As een blinde aan 'n blinde lei, val al twee in die gat, in die sloot. Bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Gaan vir bevryding by mense wat deur God geroep is om die werk vir hom te doen. My liewe broer en suster, die laaste ding wat jy wil deurgaan in jou lewe, is om geestelike deur in jou lewe oop te hê van sondes wat jy al gedoen het, of tans nog steeds doen, volhard in sonde, wat al wat Satan doen, hy is die aanklaar, hy kla jou aan in die troonkamer, en hy eis regte op om jou aan te val. En maak nie saak wat die toestemming die Here gee, of het met siektes is, of het met karongeluk is, of het wat Satan ook al regte kry nie, hy kan absoluut niks doen as God in elk geval die toestemming gee nie, want die woord sê niemand sal iets op aarde kan doen, dit uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Maar baie belangrik, dit is Johannes 3:27, maar dit is baie belangrik, jy wil nie, as jy die moeilike tye gaan en aanvalle wat geloos op jou finansies, jou gesondheid, jou huwelik, jou kinders, jou werk, jou besigheid, wat jy ook al ervaar het, jy moet seker maak, daar is geen geestelike deur oop wat Satan jou aankla, daar bo in die troonkamer, wat hy regte kry, sodat hy jou aanval nie. Soos jy 'n halwe Christen is, jy glo in Jesus Christus, maar jy volhard in sondes, jy nog nooit bevry van nooit sonde bly, en Satan het geestelike regte oor jou liggaam, moet jy weet, hy kan jou aanval. Jy moet dit weet, dit is baie belangrik, dit is vir die Here ook belangrik, dat ek dit op die tafel sit, vir oggend, dit is vir die Here baie, baie belangrik. Dan kyk ons, as jy verstaan die pad van 'n Christen, as jy glo in Jesus Christus, sal jy nooit 'n maklike pad hê nie. Verstaan jy? Nou, as ons kyk na die ander rigting wat die Here vir my wys, as jy in Jesus Christus glo, in suiwerheid en heiligheid lewe, en sy woord ten alle tye respekteer en gehoorsaam, sal daar beproewings en verdrukking op jou pad wees. Dit wat die woord van God ons leer. Jy sal soos goud gesuiwer word. Dit is hier waar God jou louter. Dit is hier waar God met jou werk. Dit is hier waar die eie ek totaal en al moet afsterf en tot 'n val moet kom. Die eie ek, jy word minder, God moet meer deur jou word. Verstaan jy? Alles gaan oor die Here, oor sy wil en oor sy planne vir jou lewe. Jy is in diens van God opgeroep as gesalfde kind van God. Jy is God se instrument, nie God jou instrument nie. Baie belangrik, jy het in jouself te, jy's 'n instrument vir God, nie God jou instrument nie. Jy kry jou opdragte van God af, nie God sy opdragte van jou af nie. Baie, baie belangrik. Dit klink hard, maar dit is die volle waarheid van God se woord. Jy kan na vier stemme luister hier buite. Luister baie, baie mooi. Jy kan na vier stemme luister. Vier stemme. Jy kan na jouself luister, jy kan na ander mense luister, jy kan na Satan luister, en jy kan na God luister, na die stem van die Heilige Gees. Jy wil in God se perfekte wil beweeg. Hoe doen jy dit? Deur na die stem van die Heilige Gees te luister. Baie belangrik, as jy op God se perfekte wil, onthou God weet hoe lyk het oor 'n dag, oor 'n maand, oor 'n jaar, oor God weet hoe lyk het. En as jy in die perfekte wil en plan van God wil beweeg, moet jy gelei word deur die Heilige Gees, jy moet God deel maak van jou besluit. So, hoe beweeg jy in God se perfekte wil? Hoe doen jy dit? Deur na die stem van die Heilige Gees te luister. Nou,
Jy moet vir God altyd kan deel maak van jou lewe, jou keuses en jou besluite. Hy is die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad. Baie, baie belangrik. So, die gevolgtrekking wat ek vir jou wil sê, is as Christus hy altyd, altyd die wind van voor hê. Die pad van die ewige lewe is nie maklik nie, maar jy wil eerder deur God gelouter word, as om deur Satan aangeval te word. Jy wil nie eendag voor God staan en hakel nie, jy wil weet waarheen jy gaan. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. Jy sien, Jesus Christus het ons geleer, die pad na die hemel toe is dun en smal en min mense gaan daarin. Maar die pad na die hel toe is groot en breed en baie mense gaan daardeur. Jy sien, dit is waar hy vier stemme inkom. Jy moet met die Here verhouding hê. My skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Jy moet met God 'n verhouding hê. Jy moet hom kan deel maak in jou huwelik, jou gesin, jou besigheid, jou finansies, jou werk, jou gesondheid, jou verhouding met God. Jy moet oggend en aand met hom 'n verhouding met in gees met hom kan praat. Ja, jy moet hom kan stuur en sê, Here, ek wil hierdie kant toe. Ek kan hierdie kontrak, moet ek hierdie kontrak vat, ja of nee, of moet ek daai kontrak vat, verstaan, jy moet God deel kan maak van jou lewe, en as jy daai verhouding met God het nie, is daar 'n probleem, daar is rooi ligte, en jy sal moet bekeer, jy sal moet terugdraai na die Here toe, en sy stem, en sy aangesig sal gaan opsoek, dit is verskriklik belangrik, jy wil in God se perfekte weer wandel, nou,